Dis maklik om die lang pad te vat as jy 'n Kia se Douna ry en ander in die span is onlangs met die vier waar Vrystaat toe om ons 6de dorp van die jaar finaliste gaan verken. En die naam van die dorp is Hoopstad. Life is perfect today. Hoopstad is 'n klein dorp. Hoopstad is duidelik 'n baie mooi dorp. Maar bo dit alles is Hoopstad 'n boerdedorp. Afrikaner beeste en saai gewasse soos mielies, koring en grondbone is volop. Die grootste kunsmisstoer in die suidelike halfrond kan hier aangetref word. Terwyl hier nie een nie, maar twee koöperasies is waar die plaaslike boere hulle landbou inkopies doen. Maar Hoopstad het ook 'n geskiedenis en ek wil gaan uitvind wat dit is. Tannie Johanna ken vir Hoopstad en sy ken die dorp se geskiedenis. Trouwens, sy het selfs 'n boek daaroor geskryf, getiteld Hoopstad se mense onthou. Tannie Johanna, vertel my 'n bietjie, wat is die storie van hierdie kerk? Kyk, hier was oorspronklik net so 'n grasdak gebouwkie, maar in 1891 is die kerk se hoeksteen geleer deur president E.W. Ruyts van die Vrystaat en het 'n geweldige groot wijk gehad. Want dit was die enigste sentrale punt dorp tussen Boshof en Winburg. En hy het die naam gekry van die een wat die opmetings gedoen het in die dorp. Hout. En dit is waar die dorp sy naam gekry het. Maar daar was verwarring, want Hoopstad sou dan hoofstad wees. En Bloemfontein was reeds die hoofstad. Toe het dit verander na Hoopstad. So is die stad wat hoop dat hy eendag die hoofstad gaan wees. Ja. Asseblief vertel my 'n bietjie oor Jaapie Gryling. Gedurende die Anglo-Boereoorlog was Jaapie 'n kinderheld. 'n Groot Engelse komando onder aanvoering van kaptein Zeely. Kaptein Zeely het na hulle plaas toe te Smaldeel aangery gekom om te vra waar is die boerekomando wat die vorige nag daar oornag het en Jaapie het eenvoudig net vasgestaan en hulle in die oë gekyk en gesê ek sal nie sê nie. Later het Kaptein Zeely 6 manne op hom laat aanlê en hom teen 'n muur staan gemaak en Jaapie het regop gestaan en kyk vir die kaptein in die oë gesê ek sal nie sê nie en dit was vir die kaptein te veel en hy het sy hand gaan skud en gesê ek hoop ons baie kruis weer. Wel, ek het gehoor hierdie is die beste plek vir egte koppie boeretroos. Die ou rooi baksteen perron wat in die middel van die dorp staan, het vir jare lank in onbruik verval, tot Liz Dickens in 2013 besluit het om dit te omskep in 'n plekkie waar die mense by mekaar kan kom. Klap 1875 is gestig deur 'n klomp oud skooliere ter ondersteuning van Hoërskool Hoopstad. En die eerste skooltjie in Hoopstad is in 1875 gestig. En dit is waar die klap se naam 1875 vandaan kom. Ons drink kwartaalliks wyn en hou ons 'n funksie om fondse te genereer vir Hoërskool Hoopstad. En ons is nie regtig wynkenners nie, maar ons is wynliefhebbers. En dan kry ons verskeie kellers om vir ons te borg en vir dat ons van hulle wyne kan proe. Weet jy, boekklubs is deesdae 'n vreeslike trendy ding. Van die merwe wil hulle 'n fiktiewe boekklub het, praat almal deesdae van boekklubs. Ons is 'n klomp mense wat saam lees en om te lees verbreed jou horisonne ongelooflik. En die lekkerste van om in 'n boekklub te behoort is dat jy blootgestel word aan genres, auteurs en titels wat jy nie noodwendig self sou gelees het nie. Magtig, verduidelik vir my gou, julle is nou die Quilting Bees. Ja. Ons is die Quiltklub hier op Hoopstad. Ons is in 2003 gestig en ons ouderdomme gaan letterlik van stok oud tot speen oud. Maar vertel my 'n bietjie van wat alles hier agteraan gaan. Daar's 'n klomp verskillende prentjies. Ja. Dit is van die hoofgeboue in ons in die belangrikste geboue in ons dorp. So dis die skool, byvoorbeeld die NG Kerk, die oue tuis en magistraatskantoor. In die ou biblioteek, dis alles historiese gebou van die dorp wat hier ingewerk is. En dan wil ek het gehoor, daar sien ek Ben en Babsie van, is dit, dis nog Ben, Babsie en familie? Dis reg, want as jy oorals in Suid-Afrika kom en jy kom sê jy kom van Hoopstad,
dan is die eerste ding wat hulle sê, o, is dit waar Ben en Babsie vandaan kom. Janine, wat maak hulle hierso? Hier is ons kunstsentrum van Hoopstad en hulle is allemaal bezig met hulle verskeidenheid projekte waarmee hulle nou bezig om teken. Ek het studente van volwassenes, ek het tot 'n vroutjie na amper 80s en dan 2,5-jarige. So, maar hier is nou net so meer sal laerskool en hoërskool wat vandag hier is. Die hoër en laerskoolkinders gaan allemaal na dieselfde skool toe wat 'n totaal van om en by 320 leerlinge het. Hoopstad skool staan bekend as die trots van die gemeenskap. 'N Mens kan mos nou op 'n plaasdorpie kuier sonder om 'n lekker skoffelsessie in te pas nie. Tannie is nou 'n gebore en 'n getoe Hoopstadter. Ja. Hoe sou Tannie sê, het Hoopstad verander oor al die jare? Ek sien dat dit bou net, die brei uit. Die ander kleiner plekies gaan ten gronde. En hier gaan dit net aan. En soos ek hoor aan die musiek, hier is allemaal lekker gees in hierdie oude huis. Nogal, ons probeer. Tyd om te gaan kyk wat buiten die dorp aan die broei is. Hoopstad spog met 'n ryk buitelewe. Sportsoorte soos golf, visvang en jag is gewild, terwyl 'n groot verskeidenheid vol spesies hier aangetref kan word. So kan Hoopstad dink aan 'n boeregemeenskap en uit en uit 'n plattelandse plekkie. As ek aan Hoopstad dink ek aan kameeldorings, seker almal gesê, en hartsmense. Ek dink aan koffiekuiers en sonskyn en stof. Ja, hier is iets vir almal, iets om te doen. Ons speel golf op die dorp, hier is 'n mooi golfbaan. Ons naweke kan ons rivier toe kom, ons kan ski, tube ry. En dan is hier ook baie wildsplase waar ons jag naweke en ag ons ry maar net en kyk die wild. Wat doen jy nie in Hoopstad nie? Wyn drink, dis 'n wyngilde. Die skool hou mens baie besig met al hulle funksies. Braai, kuier, al die lekker dinge. Die Hoopstadters weet daarom ook dat mens nie heeldag net kan pret hê nie. Iewers moet daar kos op die tafel gesit word. Oom Martin Ras is een van die bekendste beestelers in die kontry. Hy is die erepresident van die Afrikaner beestelergemeenskap. Soos sy voorgeslagte, boer hy op die plaas Leeukraal, op die walle van die Vetrivier. Kan oom net so in kort vertel, hoekom is die Afrikaner beestras 'n goeie ras? Man, dis omdat hy is 'n geharde ras en hy is aanpasbaar en hy lewer goeie vleis en hy het die vermoë om van die veld af vet te word. Jy hoef hom nie in 'n voerkraal te sit nie. Hy kan op goeie veld word hy vet en as hy kan hy mark klaar raak. En wat sou oom sê doen hierdie boerdery vir die dorp self? Nee, ek dink die dorp se bestaan bestaan uit die boere uit. Of die boere gee die lewenskrag vir die dorp. Want as dit sleg gaan met die boere, dan gaan dit sleg met al die besighede in die dorp. Boerdery in ons area is meestal saaiery wat vertak in mielies en sonneblom en sojas, koring, grondbone. Veebedryf, beeste, skape en selfs die wildbedryf ook. As ek aan Hoopstad dink ek aan sy grond en sy mense. Mense wat vir mekaar omgee, wat vir elkeen 'n stukkie onder die son gun. En ek dink ook daaraan dat ons boere hierso is nogal, ons kan hier nogal komplimente daaroor, dat ons inligting met ander boere deel en met boere in ons omgewing. Hoopstad moet wen omdat ek dink dit vir die land kan wys dat in die platteland nog steeds 'n goeie lewe is en mense dit nog waardeer en dat mense kan saamstaan. Hoopstad moet wen want Hoopstad is soos 'n week vol Saterdag. Hoopstad moet wen want dit is regtig een van die lekkerste dorpe waarin ek al was en ek is nou
ek sal eendag hier nog steeds wil kom bly en ons is regtig lief vir mekaar, ons gee om vir mekaar, ons mense en dis regtig altyd lekker hier. Boerdery is nie net 'n werk nie, dis 'n leefstyl. En in Hoopstad se geval is dit 'n dorp ook. 'N dorp met mense en gemeenskap wat warm harte het en 'n eg Vrystaatse gasvryheid. Hoe lyk Afrikaans in jou dorp?